Hallo, Debbie. Sigwoorde. Debbie leer sigwoorde. Sien en sê. Ek is dit 'n my by op die as spel en lees ek ek is is I my d a t dit a s us o op b I by d I d skryf in die lug Vra vir mamma om vir jou die sigwoorde aktiwiteit uit te druk.